Spesifieke gebede vir 'n godly liefdeslewe, deel 16. Nommer 91, commitment issues. Hulle is warm en koud, maar God beloof in Genesis 2 vers 24, daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees. Aankleef. Die Hebreeuwse woord daarvoor is dabak. Dit beteken to cling, stick, stay close, cleave, keep close, stick to, stick with, follow closely, join to, overtake, catch. So mag God asseblief nou van sy hemelse superglue kom aansmeer aan ons beide en ons almekaar vasplak. Mag God ons almekaar vasweef soos 'n mooi gehekelde granny square kombersie. Mag God ons nou kom dabak. Ek ervaar dat tot en met nou toe was ons vasgeplak met prestiek, maar God die prestiek kom vervang met sy superglue. Ons was aan mekaar gewerk met velcro of met 'n ritsluiter, maar God het nou kom vashekel. Nommer 92, die temperatuurverhoudings. Openbaring 3 vers 15 tot 16. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is nie en ook nie warm is nie. Was jy toch maar koud of warm, maar nou omdat jy nou is en nie koud is nie, koud of warm nie, sal ek jou uit my mond uitspoeg. Sommige ligversorgingssisteme het hulle eie thermostate. In motors stel jy die motor se aanvoelbare temperatuur op 20 grade Celsius en dan self reguleer die motor se sisteem self die temperatuur in die motor. Mag God asseblief nou bepaal wat die temperatuur moet wees in ons verhouding. Een van my gunsteling gebede, laat U wil geskied. En laat God dan ook vir ons, vanuit sy skatkamer van seëninge, wat hy vir ons voorberei het, vir ons een van daardie selfgereguleerde termostaatsisteme inbou in ons verhouding, sodat dit altyd gestel sal wees op sy hemelse, sy Elysian temperatuur. God se opdrag. Efesiërs 5 vers 25. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê soos Christus ook die gemeente liefgehad het en homself daarvoor gegee het. Message Bible. Husbands, go all out in your love for your wives. Amplified Bible. Husbands, love your wives. Seek the highest good for her and surround her with a caring, unselfish love. Die Griekse woord hiervoor is agapeia en die basis van hierdie woord is wag vir dit, to breathe after. Hoe wow is dit? Ek interpreteer dit so. Mense kan nog vir dae oor die weg kom sonder kos, slaap en selfs water, maar net 'n paar minute sonder suurstof, sonder asemhaling. En die opdrag is eensydig. Net die mans moet so erg wees oor die vrou. Net so erg wees oor haar soos wat sy is oor soos wat hy is oor suurstof. Mag God dit ook so natuurlik vir hulle maak om ons so lief te hê soos wat die liggaam natuurlik godly begeerte. Genesis 3 vers 16 en jou man sal jou begeerte wees. Dit beteken, die begeerte beteken in the original sense of stretching out after a longing or desire. En die basiswoord hiervan is a primitive root to run after or over. Jy sien, dis hoekom ek dit so geniet om die basisse van die Hebreeuwse woorde te gaan ondersoek, want met die konkrete basisse kan ek het soveel beter die woord verstaan en daarvoor bid. Nou, ons vrouens doen hierdie natuurlik, maar mag God ook daar die hemelse begeertes vir die vrou, vir hulle vrou in hulle plant, in hulle harte ook, net soos wat hy dit vir ons geplant het in ons vrouens harte. Kyk na hierdie kort klip, wat die verskil is tussen mans en vrouens. Coming! Yes! What are we doing? Good night, then. Sure.
Charlotte, four horsemen of the apocalypse. I cannot go to any more parties until I know what we're going to do. About what? Us! I've been out for hours trying to figure out if we should stay together in spite of our issues. Look, I don't want to confuse you, so I made some notes. You made some notes? Yeah, it helps me to be clear. One, sex life. Well, the sex we had on the floor of your apartment was quite good, actually. One time. That does not a marriage make. Come inside. Maybe we can rack up a new score. Two. You only want me when you can't have me. Did you make a note in there that mentions how beautiful you look tonight? Oh, we have some big decisions to make. Vrouwens maak lysies, ons maak notas, ons het begeertes na die man. Oor die man het rustig slaap. Stretching out. Ek het hierdie plantjies in my badkamer en is my wonderwaar daagliks om te aanskou hoe die plantjies net sommer natuurlik uitreik, stretching out na die sonlig. En dis wat hierdie woord en begeerte vir my beteken. Mag die manne in ons lewens ook so uitreik, so outstretch na ons toe. To run after or over. Jy ken girls, jy spandeer 2 minute saam met hulle en dan kom die sinnetjie op. My man sê dit doetjie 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 of my kerel sê dit doetjie doetjie. Maar mans kan keiers deur keiers sonder om een keer na hulle vrou of meisie te wys. Kyk sommer net na die profile pics. Dis die meeste kere die girls wat hulle mans of boys vriends uitstraal vir die hele wêreld op WhatsApp profile pics. So dis waarvoor ons nou bid, dat die mans ook so erg begin raak oor hulle vrouens. Soos, they can't keep it in. I have to let it out. The world's got to see.